Goeiemorgen, wat de voorrecht weer eens volgende om jou te ontmoet in jou huis. Sit jy lekker warm, is jy gereed om die woord van die Heere te hoor, is jy al ingebid, het jy lekker verhouding met die Heere, en gaan jy volgende die woord van die Heere kan vat, en beweeg daarmee kan sê, Heere, het met my gepraat vandag. Kind van God, ek is net die instrument, Heilige Geest lei ons, en die Heere God praat met jou, deur sy Geest vandag. Mag jy vandag versterk word en hierdie woord vat en gaan uitlewe daar buite tot eer van God. Kom ons bid saam voordat die voorsang vir ons gaan sing. Vader, ons dankie vir die liefde, ons dankie weer eens, Here, vir 'n woord wat vandag kan uitgaan. Here, alles te deur livestream. Here, ons verlang na ons gemeente. Ons verlang na ons mense, ons verlang na die siele, Here. Ons verlang na die samekomste. Here, het lank gewaarsku gesê, daar gaan 'n tyd kom wat Here wat ons nie gaan dienste hou nie en dit het toe skielik aangebreek. Nou het ons so verlange daarna om net in mekaar se teenwoordigheid in die Heilige Gees voor die aangezicht te kan kom te sê, Here, ons is lief vir u en ons wil weer saam, Here, sien hoe hierdie gebou, die huis van God, oopgemaak word, waar hy reeds skoon gemaak word, reeds voorberei word, het ons geloof dat ons een van die dae by mekaar kan kom, Here, en die naam weer kan groot maak. Gaan met ons hele land, met elkeen vandag wat uitroep en sê, Here, Here, beantwoord elkeen, en gaan met elke prediker reg oor hierdie wêreld, mag die evangelie van waarheid uitgaan, in Jesus naam, amen.
Prys ons lewende ware God, ons Here, ons majesteit, is ons alles, kind van God. As een woordjie volgende, terwyl ek besig is deur die woord van die Here, en ek bestudeer alles, is kompromie. Die woord kompromie is baie keer ons Christene se oorsaak, hoekom ons lou of koud, selfs baie koud word. Maar luister baie mooi, terwyl ek so deur die woord van God gaan, kom dit by my op. Ons alles maak al oop. Tydens die lockdown word alles verslap, al die reëls word verslap, maar die huis van God word nog steeds afgeskeep. Ons sien dat steeds staan die huis van God gebonde en moet hy luister na sekere reëls en kan ons nog nie by mekaar kom nie. Dis asof die huis van die Here nog steeds heel laaste gestel word en nog steeds geminag word. Kind van God, waar God nommer 1 gestel moet word in alles in hierdie lewe. Maar ek en jy is Christene. Ons gaan te veel kompromie aan. Ek sien die kerkleiers wat opstaan nie. Ek sien die mense wat ook opstaan en sê, soos wat toe hulle salonne moet oopmaak, hulle beklei om dit oop te maak, wat beklei vir die saak van God nie. Kind van God, dis reg, ons moet op die Here staat maak, ons moet God vertrou, ons moet in die geloof staan, ons moet bid, maar ek en jy moet doen ook. En is tyd dat ons opstaan vir Christenskap en ook soms kan sê, genoeg is nou genoeg, dis tyd dat ons land terugkeer, terugdraai na die Here toe, nie die huis van die Here en die saak van God so laas te stel, dat ons nooit weer by hom uitkom. Die kind van God, hy moet eerste gestel word. En ek dink maar net by myself, as 'n Paulus in hierdie tyd moes lewe, of 'n Petrus, sou hulle in hierdie lockdown gestaan het en gesê het, ek laat my maar toesluit in huis, kind van God, hulle het opgestaan, tronkdeure het vir hulle oopgegaan, hulle het die evangelie gaan verkondig, en niks het hulle verhinder om dit te doen nie. Is dit nie wat ek en jy moet doen nie? Of leef ons so gemaklik, gaan dit nog so goed, dat ek en jy nog die kans het, kind van God, om maar net te luister en ook maar net in te val hierby en ook maar net saam te werk, want die kompromie is vir ons goed genoeg. Ons kan nie kompromie aangaan nie. Ons moet Christenskap ten volle uitleef, maar verantwoordelik. Ons moet verantwoordelik wees. Dis baie belangrik. Maar as ek in jou geloof wil staan, daar's te veel siele wat verlore gaan en wat selfs lou word en ander wat koud word. Ons moet warm wees in Jesus Christus. Ek lees die volgende vir jou saam, so dat die Gees van God ons lei, volgende in Openbaring 3 vers 15. Ek ken jou werke. Onthou, die boek Openbaring is die finale plan wat God vir ons gee. Vir elkeen het hy 'n plan. Hy wil nie hê siele moet verlore gaan nie. Sy liefde kom in die boek Openbaring uit. Sy direkte boodskap, sy die wysheid wat hy vir ons gee en die weg, die pad wat ek hier moet volg. Hy probeer in Openbaring die finale reddingsplan vir ons te gee. Maar ek en jy moet dit vat. Ons moet sê, ons staan nou op, ek vat dit en ek lewer dit, soos wat die Here dit vir my gee en ek leef dit voluit. Kind van God, dan kom hy en hy sê, ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm? Maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm is nie, sal ek jou uit my mond uit spieg. Kind van God, hierdie brief vir Laodicea. Ek kyk na Laodicea, daar's twee verskillende betekenisse. As jy na die woordeboek toe teruggaan en jy kyk na die woordeboek, dan sê vir jou, dit is iemand of Laodicea beteken middelmatig of selfs halfhartig. So dis lou. En dit was 'n skatryk gemeente, 'n vriend van Paulus het daar verder bedien. Dit was een van die weelderige kerke, mooi kerke, groot kerke in 'n gedeelte van Sirië en hulle het groot gegaan. Maar kind van God, entertainment het hulle ondergang begin beteken en nie die woord van God, die waarheid nie. Met ander woorde, kompromie is aangegaan. Nie Jesus Christus, die waarheid nie. Luister baie mooi. Ok, dan die tweede betekenis van Laodicea, as ons dit vertaal weer, ons kyk, gaan verder, dan beteken dit ook menseregte. Wat God sê, ek is teen hierdie menseregte. Ek is teen dit wat julle nou begin doen. Teen die middelmatige verhouding wat julle met hom het, die halfhartigheid en lafhartigheid, om nie ten volle die Here te dien nie. So, dit, die Here is daar teen. Dit gaan daar oor, kind van God, dat ek jy met ons, kom ons vat 'n vergelyking. In 1 Konings 13, byvoorbeeld, kom die Here en hy kyk na gehoorsaamheid. Vader praat, hy gee plan vir die profeet, hy sê vir die profeet, gaan in Judea, praat met hierdie volk, en sê vir hulle, sê vir die koning, luister, julle handel verkeerd,
En omdat jullie verkeerd handel, zal dit en dit en dit in die toekomst gebeuren. En hierdie steken zal die altaar opskeer en die as van hierdie altaar zal vandaag op die grond val. Dis op het dag wat die volk bij elkaar komt in die koning en hulle wou offer. Maar daar was soveel boosheid in hulle harte, soveel lauwheid. Hulle het God gedien, maar hulle het ook die wereld en boosheid gedien en die boosheid van die wereld ingevoer. En hierdie specifieke man moest komen, hierdie profeet, en hij moest profeteer. En die Heere sê vir hom, luister nou, as jy gaan, moet jy reis, en jy moet direct daarin gaan, en jy moet hierdie woord aflever, en dan moet jy terugkom. Jy nie op diezelfde weg terugkom as wat jy gegaan het nie, op een ander weg moet jy terugkom. En die Heere praat met hom, en hy gee vir hom hierdie plan, jy kan gerust gaan lees in 1 Konings 13, en die Heere sê vir hom, as soos wat jy terugkom, neem jy nie water nie, jy rus nie, en jy neem ook geen voedsel nie, jy gaan niks van hierdie land neem nie, jy kom weer terug, jy lever net die boodskap af, moenie dat dit deel van jou word nie, en hy gaan in gehoorzaamheid, en die koning wil hom laat doodmaak, en dat die koning sy hand uitsteek, om te sê, gryp hom, het daar die koning sy hand versteen, basis met melaatsheid, en hy het daar gestaan, en hy kon hom nie terug beweeg nie, en hy sê net die volgende vir hierdie profeet, hy sê, asseblief, smeek die Heere God, dat ek net my hand kan terugtrek, en hy kom voor die Here, hy is warm hierdie profeet, hy is nie koud of lou nie, hy is gehoorsaam in God, en vader verhoor hom, en die koning kan sy hand terugtrek, en nou wil die koning met hom een kompromie aangaan, koning sê vir hom, kom na my huis toe, kom, ek sal vir jou geskenk gee, ek wil een dier geskenk vir jou gee, ek wil vir jou kos gee, ek wil vir jou bietjie rus gee, voordat jy teruggaan, en hy moet sê, ek mag nie kompromie aangaan nie, die Heere God het vir my gesê, ek net kom hierdie boodskap aflever, al gee jy vandag die helfte van die koninkryk vir my, mag ek dit nie neem nie, ek moet gehoorsaam wees aan God, en hy profeet draai gehoorsaam om, en hy gaan om terug te gaan, en op een punt, kom hierdie profete seens, wat gesien het wat vandag gebeur, en praat met die ou profeet van daardie land, en vertel wat gebeur het, en hy saal sy donkie op, en hy ry om by hierdie profeet op sy donkie weer uit te kom, en hy stop hom, en hy groet hom, en hy gesels met in my terme, gesels hulle een bykie, en hy sê, van waarheen is jou pad? En hy sê, nee, ek is op pad terug, en hy sê daar vir hom, ja, my seens het my vertel van die groot dinge wat die Heere vandag deur jou gedoen het, jy was gehoorsaam aan God, jy is een warm, werklike warm kind van God. Kind van God, en hy sê vir hom, maar kom na my huis toe, kom rus een bykie, ek het lekker voedsel daar, kom eet brood, kom neem lekker koue water, en dan kan jy weer terugreis, dat jy weer nieuwe kracht. Hy sê vir hom, maar die Heere God het vir my gesê, ek mag nie kompromie aan gaan nie, ek mag nie na jou toe gaan nie, ek mag nie na enige iemand toe gaan nie, ek mag geen voedsel hier neem nie, geen water nie, ek moet teruggaan. En daar die profeet, sê vir hom, maar die Heere het nou met my gepraat, en die Heere het my gesê, jy kan maar kom, dis reg, en daar die man luister na hom, met ander woorde, wat doen hy? Hy gaan een kompromie aan, die Heere het klaar met hom gepraat, nou gaan hy en hy volg hierdie ou profeet, hy gaan eet, hy drink, hy rus, en hy kom terug, kind van God, en op sy weg terug, kom een leeuw, en een leeuw vang hom boop sy donkie, en byt hom dood, hy eet hom nie op nie, hy byt hom dood, en hy los hom daar, en daar het die ou profeet die leeuw langs die donkie gekry, waar al twee in vrede sit, met hierdie profeet wat dood was, want God het nog nooit twee uit twee monde uitgepraat nie, as die Heere met jou praat, as die Heere dier die woord praat, moet jy warm bly by die woord hou, ophou luister na mense, te veel mense sê, ek het by die Heere gehoor, of ek het by God gehoor, dan is dit nie so nie, as jy twyfel nie, hoor nie by die Heere nie, ga na die huis van die Heere toe, waar saam gebid word, waar saam uitgeroep word, waar mense die stem van die Heere duidelik hoorbaar hoor, en hoor by die Heere, God gaan nie een ding sê, en een ander ding doen nie, God gaan nie vir jou een ding op jou hart plaas, en op een weg sit, en iemand anders kry sê, nee maar die Heere het die plan verander nie, ons luister te veel na mense, WhatsApp, selfone, wat die ewel raak van hierdie tyd, ons moet luister na die stem van God, en jy moet warm bly, nou die woord wat die Heere volgende vir ons gee, dit gaan oor kompromie, dit is baie, baie belangrik, hoe lyk iemand as jy koud is, as jy lou is, as jy warm is, een koue persoon wat koud is, weet jy, dit is die ou wat klaps toe gaan, dit is die ou wat drink en hy verdrink om, hy kan nie ophou nie, die partykies is wel meer belangrik as die Heere, hy is so bezig in die wereldse dinge, hy wys hy is koud, hy wys hy dien nie die Heere nie, hy is op hierdie weg, wat absoluut ver van God af is, hy is nie skaam om dit te wys nie, maar iemand wat lou is, is lafhartig,
So iemand staan met een been by die Here en halfhartig dien hy die Here. Hy doen 'n normale gebed, hy lees sy Bybel dalk, hy is besig met die saak van die Here. Hy gaan na die huis van die Here toe, hy praat soos 'n Christen praat wanneer dit hom pas, maar met sy ander been, met ander tye, is hy besig in die wêreld. Dan sien 'n mens nie meer Christenskap by hom nie. Dan is hy weer besig om sy meer te verloor. Hy vloek maar net weer so. Hy drink soos die ou wat koud is, of hy is maar net so weer besig en hy verraai sy huis. Hy verraai die lewende ware God. So iemand, kind van God, staan in verraad teenoor die lewende ware God. Het geen loyaliteit teenoor God nie. So iemand is nie loyaal teenoor die Here nie. Nou vra ek volgens vir jou net, as jy warm is, dan is jy opgewonde as jy wil kan gaan bid. Jy het 'n opgewondenheid in jou, as jy Bybel kan lees. Jy het tyd met God, wat jy wil spandeer. Jy het so opgewondenheid in jou, en jy gaan elke keer nederig terug na die woord toe. En die Here leer opnuut weer nuwe dinge vir jou. En hier binne jou brand dit, om vir siele te bid, vir ander meer te vertel van Jesus, dit uit te lewe, in jou werksomstandighede, alles het hoe moeilik, dien jy God met alles, en jy soek hom met alles. Jy kan nie sien dat 'n siel verlore moet gaan en gaan brand in die hel nie. Dis vir jou verskriklik. Daarom sal jy liever wakker bly en bid vir iemand. Maar jy staan vas in die joy van die Here. Want jy is opgewonde, want jy het die Here in jou lewe. Maak nie saak hoe jou omstandighede lyk nie. Maak nie saak hoe dit om jou huis en in die wêreld lyk nie. Jy het 'n opgewondenheid, want jy het God in jou lewe. Dis 'n warm Christen. Want hy weet wat hy het. Hy het die Here in sy lewe en jy soek God in alles. Deur siekte, deur omstandighede, deur alles, bly jy warm, want jy het die Here in werklikheid lief, jy het hom in jou lewe. 'n Lou Christen, kind van God, het dalk gekom op die punt, wat gebed raak nou te veel, ek kan nie meer lekker bid nie, ek het nie meer tyd om te bid nie, daar is nie meer 'n prioriteit om gebed vir my nie, daar is nie meer prioriteit van my Bybel te lees nie, ach, ek ken hierdie hoofstuk, dit wat ek hier lees, het ek al voorheen gelees, kind van God, lees dit weer, want elke keer vat die Here jou op nie deur iets, en hy vat jou hoor, en hoor, en hoor, en dit het tyd geword, dat jy sê, Here, ek soek jy met alles in my lewe, dis tyd dat as Christene warm word, dan sal Christelike leiers weer opstaan, hulle sal gebore word, en hulle sal weer kan opstaan, dalk is jy 'n leier, wat God wil gebruik, wat kan opstaan hierdie tyd, en in die toekoms kan sê, maar die Here het gesê, en as die Here in sy woord sê, dan gaan ons nie, en ons stel die kerk, en die saak van God, heel laaste nie, dis eerste, die saak van God, staan ons eerste voorop, ek doen alles in my vermoë, om die saak van God te bevorder, want dis my warm saak, dis 'n prioriteit vir my, die Here God is my alles, maar die oomblik wat jy kompromie aangaan, van sonde, klein sondetjies wat jy toelaat, klein dingetjies waaraan jy ongehoorsaam is, is dieselfde as die profeet, daardie man van God, wat gegaan het en ongehoorsaam was, teruggekom het, kind van God, en kompromie met die wêreldse stemme aangegaan het, ander stemme, maar vergeet het wat sê die Here vir hom, waar die Here gesê het, jy moet volhard, waar die Here vir hom gesê het, jy moet nie omdraai, jy moet nie rus, jy moet nie van eet nie, daarom, kind van God, ek wil jou bemoedig vandag, om terug te gaan na jou woord toe met opgewondenheid, en te bid en te sê, Here, ek is opgewonde, dit wat ek vandag uit die woord het gaan bestudeer, wat ek vandag gelees, maak my skatryk, Here, Here, ek sien daarna uit om warm te wees, Here, ek sien daarna uit om U te dien, om te gaan bid met 'n opgewondenheid, kind van God, en nie kompromie met die wêreld aan te gaan nie, maar met God jou verbond te sluit, dan sal het met jou en jou huis goed gaan, jy sal, kind van God, deur omstandighede gaan, maar luister wat sê die woord van God dan verder, hy sê vir hom, hy wat warm is, hy sê dan die volgende, hy sê, want ek sê, hy en dis die eerste ou wat lou is, die ou wat lou is sê, ek is ryk, en ek het ryk geword, en ek het aan niks gebrek nie, en ek weet nie, dat dit jy is, dan sê die Here, en weet jy nie, dat dit jy is, wat ellendig, en beklaanswaardig, en arm, en blind, en naak is nie, hy sê, as jy lou is, dan beteken dit met ander woorde, jy dink jy het alles, jy dink jy het Christenskap, jy dink jy het die woord, jy dink jy het die waarheid, nou sê, hy vir ons in Matteus 5, 6 en 7, verduidelik hy vir ons, die moeds en moenies,
Hoe is die Heere kan dien, in waarheid en diepte, en wat partij zal gaan en sê, Heere, Heere, ek het in die naam duivels uitgedryf, dan sê, maar ken jou nie, ek weet nie wie is jy nie, maar ek is 'n Christen, ek ken die woord Heere, ek leef die woord van God uit, en vat die Heere as weer na Matteus 25 toe, waar die skape en bokke skei, dan sê ek, dit het die skape gedoen, daar was jy vir my, toe ek nie kleren gehad het nie, het jy aan my kleren gegee, van jy in die tronk om bedien, jy was daar vir my, jy het 'n bord kos vir my gegee, uit liefde uit, jy het Jesus uitgeleef, jy was warm, niks was vir jou moeite nie, en dan sê hulle, maar Here, wanneer het ek dit vir jy gegee, te sê, as jy dit aan iemand doen, doen jy dit aan God, kind van God, daarom sê jy ook, jy kan denk, dat jy pad met die Here stap en 'n passie het, maar as jy nie die verhouding het, en warm is, en opgewonde is, en die joy van die Here kan staan, en sê, Here, ek kan bid die alweer vandag, ek soek meer tyd om te bid, nie achter jou kas een stuurwiel, terwyl jy rij nie, nie terwyl jy in die gym oefen nie, nie terwyl jy hier in afsondering met iets anders bezig is nie, kwaliteit tyd met God, tyd wat jy spandeer met hom, wat jy soos 'n Daniel in jou binnenkamer ingaan, en praat met die Here, soos wat jy 'n Paulus, wat 'n bidder geraak het, kan uitroep voor God, daar in die binnenkamer, in die bokamer, waar die tronk deure onder oopbreek, wat die kerke weer kan oopmaak, wat mense weer kan bedien, dat mense weer die grootheid van God kan ervaar, as gevolg van jou, wat warm is, wat bid, en uitroep voor God, elke gebed, lyk soos 'n weerligstraal in die geesteswereld, wat opslaan in die hemel in, en hoe meer mense bid, hoe meer christene in diepte en waarheid bid, is dit die kracht, die Heilige Gees kracht, wat lyk soos 'n weerligstraal, wat slaan van die aarde af, en het gaan op hemelwaarts, en hemelwaarts, en hemelwaarts, en hierdie gebede word verhoor, dis die kracht van God, wat niks kan stuit en keer nie, maar as ons nie bid nie, dis dit 'n donker wereld, as ons nie die joy van die Here het, en uitroep voor God, en warm gaan wees nie, kind van God, gaan ons dit nie maak nie, ons moet God soek soos nooit tevore nie, ons moet bidders raak, om by mekaar uit te kom, en te kan sê, man, kom ek hier bid een bykie lekker saam, kom ons roep voor God uit, kom ons bid een bykie, laat die omstandighede draai, wanneer jy by die woord van God kom, moet jy kan sê vir mense, ek is nou eers besig met die Here, my selfoon kan maar lei, moet nie klop aan my deur terwyl ek bid nie, moet nie my pla terwyl ek met God besig is nie, want my tyd met God is kwaliteit tyd, ek het te soek in hom, ek is warm, ek is lief vir hom, hy is my alles, wanneer iemand bid, moet hom nie pla nie, wanneer iemand besig is met God, moet nie daar die persoon steer nie, gaan jy ook een gebed liever in, maar kind van God, respect vir God, is wat saak maak, ons moet weer op die punt kom, wat as die Here in alles soek, maar in alles uitlewe, waarom ook, nie in die een been, by kompromie in die wêreld, in die ander been by die Here nie, dis lou, dan spoeg die Here ons uit, dan is ons beklaanswaardig, dat is ons eintlik arm, al het ons alles by ons, het ons eintlik maar niks, dan sê in vers 18, ek raai jou om vir my te koop goud, wat deur vuur gelouter is, hierdie woord van God, is deur vuur gelouter, gebed is gelouter, geloof is gelouter, want dit het 'n pad gestap, en ek koop dit van die Here af, dis gratis, en hy sê, sodat jy ryker word, as ek ryker my, en ek kry nuwe kleed, ek dra wit klere, sê vir my dan, en dat jy kan aantrek in die skande van jou naaktheid, met ander woorde, toe ek te lou en te koud was, het ek nie 'n wit kleed aangehad nie, die wêreld het ek aangehang, nie God nie, dan kind van God, as ek klaar is met die wêreld, maak ek klaar, dan staan ek warm by die lewende ware God, ek wil vandag vir jou bemoedig, en ek wil jou aanmoedig om vir jou te sê, geen kompromie nie, klein sonnetjies, geen kompromie daarmee nie, om net te luister en aan te pas by die wêreld, nee, ons pas by God aan, ons lewe voluit in die wil van die Here, dan sal daar respect vir jou wees, en kind van God, jy sal een verandering daar buiten kan gemaakt, kom ons bid saam, ek vertrou die Here God, hy is met jou, Vader, ek dank u vir die liefde, ek dank u vir die Godheid en die grootheid, ek dank u Here, dat ons vandag bely en sê, Here, vergewe ons, wanneer ons koud was, en gedink het ons is warm, gedink het ons weet alles, wanneer ons een woord van u afgekry het, Here, selfs baie keer, Vader, wat u woord gee, die sekere methodes, die sekere mense, deur drome soms, ander kere deur visioene, en ons het nie geluister nie, Here, vra ons vergifnis vandag, en ons vra Here, dat ons weer nederig word, opreg word, en nie sal dien met ons hele hart, en nie soeke sal hê, na eie eer, en die rykdomme van hierdie wêreld nie, maar die rykdomme van God,
Here, ek vra dat Christene in hierdie tyd sal sterk staan, dat die Gees hulle sal lei, dat is warm by u sal wees, en dat is 'n voorbeeld vir die wêreld sal wees, in Jesus naam. Amen. 'N geseënde week vir jou. Die vrede van God met jou, wees warm. Daar is nie tyd vir lou wees nie, daar is nie tyd vir koud wees nie, daar is nie tyd om kompromie met hierdie wêreld aan te gaan nie. Dis tyd om God met jou hele hart te dien. Geseend is jy nou, tot eer van die Here.